Graad 11, hier is ons 50ste feesviering van ons video's, 50. Ons gaan nog steeds besig wees met hierdie les om G2 te gaan merk, by die oog op die toets wat jy maandag skryf. Wat se soort vraag is hierdie? Val dit onder identiteite? Linkerkant, regterkant? Nee. Val dit onder case? Nee, daar is nie 'n vergelyking nie. Ek sien besig om theta op te los nie. Hierdie gaan oor herleidings. 180 min, 180 plus, 360 min gaan poef en 90 min gaan poef-paf. Dis wat jy moet weet. So, cos 180 plus gaan poef, dat daar net cos theta oorbly. En omdat dit die derde kwadrant is cos daar negatief. Weer 'n keer poef, dat tan theta net oorbly, die 360 min is weg. Tan in die vierde kwadrant is negatief, so dis 'n punt vir elk. Dan kom ons by die poef-paf som. So, poef weg is die 90 min, paf sinbord, cos en die kwadraat sê vir my moenie eers worry oor tekens nie, alhoewel 90 min beteken is in die eerste kwadrant waar alles in elk geval positief is. Die ondersteunetjie gaan poef, dat dit net theta is, van sin wat 180 min negatief in die tweede kwadrant moet wees. En dan sit ek hier met plus sin kwadraat wat net mooi daar moet bly staan, want daar is niks om te doen op hierdie stadium met hom nie. Maar nou kan ek aan hierdie kant gaan sê, wag 'n bietjie. Ek kan eerstens gaan ek die tekens uitsorteer. Min maal 'n min is 'n plus, maal 'n plus bly 'n plus, gedeel deur 'n min is die hele antwoord 'n minus. Dan kan niks uitkanselleer op hierdie stadium wat ek kan sien nie, maar ek kan sê tan kan geskryf word as, en dan sal ek hom baie duidelik gaan maak en sê, hoorie, ek sien dat tan is sin op cos, want dit gaan definitief 'n punt werd wees. En dan hierdie cos en daai cos kwadraat en hierdie sin hier gaan dan nou alles kan verder uitkanselleer. Maar nou gaan ek kan sê, goed, daai kosse kan uitkanselleer. Maar dan kan hierdie sinne ook uitkanselleer. Sien jy dat dit is mos nou net sin en cos kwadraat op sin, so daai sin en daai sin gaan uitkanselleer. So wat bly hier oor? Minus cos kwadraat. En as jy gedoen het, ek nou net sopas gedoen het, wat het ek vergeet? Maar met 'n doel dat jy kan sien, daai plus sin kwadraat karring nou nog al die pad saam met my, wat ek niks aan gedoen het nie, maar hier gaan nou ietsie daarvan kan word, as daar nou net 'n minus is, minus sin kwadraat, minus cos kwadraat plus sin kwadraat. Ok, dat ek net seker maak my sommetjie is reg. Ok, ek met gedink is dalk 'n foutjie, nie is 'n foutjie, want tweede kwadrant sin, ek het nie kom te geskryf, hy is minus nie, hy is plus. Tweede kwadrant sin is positief. So hierdie hele antwoord hier moes positief is. Hoeveel punte sê ek verloor het? 1 op hierdie stadium, maar nou gaan ek nie die volgende stap kon gedoen het nie. Want min cos kwadraat wat ek gehad het, en dis so ek agtergekom het, ek dink hier's dalk 'n fout. Min cos kwadraat plus sin kwadraat kan jy niks verder aan doen op hierdie stadium tot jy met 3 kom nie. Maar cos kwadraat plus sin kwadraat of sin kwadraat plus cos kwadraat is gelyk aan 1, want dis 'n identiteit. Goed, dan kom ons by vraag 4.3. En by vraag 4.3 wil ek nou 'n vergelyking gaan oplos. So ek soek die hoek. Nou dis 'n algemene oplossing en ek moet nou gaan kyk na case wat 4 soorte is. En die 4 soorte is, eerste tipe is sin cos of tan gelyk aan 'n getal. Dis hierdie een, maar hy is nog nie heeltemal reg geskryf nie. Ek wil hom eers gaan skryf as tan x plus 10 en dan wil ek daai 2 weggaan deel. So as ek my sakrekenaar vat en ek gaan deel 3.464 deur 2, dan kry ek 433 op 250. Skryf hom soos die sakrekenaar hom het. Dan is my volgende stap, kry my verwysingshoek. Vir tan gaan ek sê shift tan van daai ding en dit gee dan vir my 59,999. So ek sou aanneem hulle sou gesê dan rondom dalk af tot die naaste heel getal wat dan 60,0 sou gewees het. Tan is dan positief in daai 2 kwadrante en dis net by tan wat jy een van die 2 kan ignoreer en net sê kom ons kyk net na kwadrant 1 en die hoek se naam wat x plus 10 is, gaan dan wees die 60 grade plus k maal 180 as ek daai ignoreer, anders moes ek al 2 geskryf het en dan is x gelyk aan trek 10 af
50 plus k maal 180 grade en case. Maar as ek dit gemis het, het ek nou die spesifieke oplossing gemis en dit gaan wees x is dan eerstens 50, sit 50 waar jy moet sit, jep. Plus 180 gee dan vir my 230 en as ek weer 180 gaan ek verby die grense en as ek weer minus gaan ek verby die grense, so daar is 2 spesifieke oplossings. Met jou laaste vraagie was weer 'n keiesom van die algemene oplossing. Gewoonlik in 'n vraestel is daar net een kiesommetjie, behalwe nou kan ek dalk vir jou 2 of 3 gevra het in die klein klastoetsies, maar dit kan 2 korteres wees soos wat in die geval was. Wat so soort case is hierdie? Want tipe 1 is hy nie, want is nie net sinkos of dan gelyk aan 'n getal nie. Dan kry jy tipe 2 en 3 wat basies dieselfde lyk, net sin en net kos, lyk dit vir jou so, maar die hoeke is nie dieselfde nie. As die hoeke nie dieselfde is nie, wat moet jy weet om te doen? Dan maak jy al 2 kos. So dis jou kennis. Jy moet weet. Jy moet nie al 2 sin maak nie, jy moet al 2 kos maak. As die hoeke dieselfde was, wat moet jy dan doen? Dan deel jy deur kos van daai selfde hoek om by tan van daai selfde hoek uit te kom. Dis kennis. Of jy weet dit of jy weet dit nie. So as ek na kos toe wil gaan, dan moet ek weet, maar dan word hierdie dan nou 90 minus dit wat daar staan, die x minus 20. En kyk, ek skryf dit in 'n hakie, jy kon dit nou klaar verander het, want dit beteken wat ook al daar staan, 90 minus. Nou, dan gaan daar ons nou 90 minus x plus 20 word. En dan kan ek nog 'n stap verder gaan en sê, maar dis dan 110 minus x. En verder het hier nog niks verander aan die regterkant nie. Hy bly nog aan die pad net cos x plus 30. So dit het my langer gevat, maar die feit was ek het sin in kos verander. 1 punt. Nou moet jy weet, hierdie een spesifieke soort gaan nooit terug na verwysings op pisikwadrante toe nie. Hierdie spesifieke case tipe gaan jy net sê 110 min x gelyk aan plus of min daai x plus 30. So eintlik daai kosse val weg en dis die hoeke wat gelyk is aan mekaar. Plus die K360 en jy moenie vergeet, hulle moes eintlik al 2 plus en min gehad het, maar jy hoef nou nie al 2 kante dit te doen nie, want jy gaan nie 4 oplossings hê nie, jy gaan 2 hê. En 2 is dan 110 min x gelyk aan x plus 30 plus K360, of dan met die minus saam is dit 110 min x gelyk aan. As hy minus is, dan gaan dit min wees, min x, min 30 plus K360. Presies soos hy daar staan, een met 'n plus voor die hakie, een met 'n min voor die hakie wat ek nou klaar uitgemaak het. En nou moet jy net vir x gaan oplos. So jy gaan sit met min 2x gelyk aan, dan word daai min 110, so dit gee vir my min 80 plus K360. Om vir x alleen te kry, deel jy deur 'n min 2, deel jy deur 'n min 2, deel jy deur 'n min 2 en dis jou algemene oplossing. Interessante vraagie wat hier uitkom. Sit die x aan een kant as x missie. Dan staan die 0 is gelyk aan min 140, iets wat sinneloos is. Waar is die x wat jy soek? Weg. So hier is geen oplossing nie. En afhangend van verskillende tegnieke waarvan jy nie almal ken nie, kan daar nou nog 'n ander alternatief gewees het wat ook nie by 'n oplossing gaan uitgekom het nie. En baie belangrik as jy vir algemene oplossing gaan, is dat die case daar staan, want hulle het nie gesê net in die eerste kwadrant of in die eerste 4 kwadrante van min 180 tot 360 of wat dit ook al mag wees nie. So dis 'n case sommetjie. So ek gee weer vir jou huiswerk mense, jy sal nie kan sê jy het nie genoeg geoefen hiervan nie, maar mits jy dit ordentlik gedoen het, om te kan sien daai 3 goeders, herleidings, identiteite en case, dat jy almal van hulle kan geoefen. So weer die eksamen op, vraestel J2, moet jy vir my 3.4 tot 3.3 tot 3.7 gaan doen vir volgende keer, hoor.